Dit is soos twee paaie. Een pad van hierdie kant af, hier is Christus, jou ontmoeting met die Here, en daar is jou pad na Christus. Nou stap ons in hierdie sondige lewe, sondige lewe, sondige lewe. OK, ek besef ek is 'n sondaar. Ja, OK, Jesus, asseblief, kom in, kom leef in my hart. En dan ewe skielik dan draai ons terug en ons gaan doen al die goedertjies wat ons nog steeds gedoen het toe ons die wêreld gedien het, toe ons 'n sondaar was. Nou ons word genooi, julle, om na die kruis in 'n nuwe lewe te begin leef. Hierdie kant toe. Nê, nee, van hier af, ontmoeting met Jesus, ander kant toe. Nuwe lewe. Alles het nuut geword. Baie van ons weet nie, baie van ons doen dit nie, ons besef nie, ons moet groei nie. Ons moet opgroei in Christus nie. Nou hoor hierdie amazing versie. 1 Petrus 2. Smag daarom na hierdie voeding soos pasgebore babatjies na hulle ma se melk, sodat julle daardeur kan groei tot volwasse verlostes.